Right, pla daai Ortman jou, nê. Nee. En jy weet nie waar om te gaan vir diens nie. Raai wat? Jy kom hiernatoe, nê. Nee. Intract Trading. Hulle het die Ortman besigheid oorgevat en ek en Frans gaan nou gou deurloop. Wat kan Ortman jou alles bied? Hoe pas hierdie ding in jou boerdery in? En hulle gaan vir jou service. Wow, ah, so wag. Ek sien gewoonlik gepla oor die liggie, maar daai en gaan sukkel. Nee, Frans, hoe lyk dit? Baie goed met jou, Chip. Nee, doodstil rustig. Right, Intract Trading, julle het offisieel, ons kan nou lekker sê op Nampo, die Ortman agentskap oorgevat en soos ek dit verstaan, gaan jy die hel uit die ouens uit diens, nê? Nee. Nee, dis waarvoor ons wil bekend staan en ons wil graag die ouens help wat die produkte het. Ons het al die parte is ons besig, al die parte is besig om in te kom. So ons gaan seker maak ons kan 'n ordentlike diens lewer. Ek wil net weet, word hulle ook gepak soos die res gepak is, so in lyntjies en Alles rytjies wat en daar dinge, is, sal nee? so gepak wees. Right, okay, so. Agter jou, verduidelik my gou 'n bietjie, wat se Ortman is hierdie en dan hardloop ons so deur al die goeders wat hulle het. Alright, Chippy, ons gaan konsentreer op die Ortman, die one trippers. Die Ortman se one tripper het nou die nuwe generation 2 ripper unit het nou uitgekom. Ja. Hy sal nou net na Nampo sal hy beskikbaar wees. Dit's basies dieselfde ding, is net een aan mekaar casting wat bietjie beter gaan wees. So As hierdie, daar's 'n is dit klomp in plaas van verbetering. hierso waar hy hierso vasmaak, is hy dan nou net een casting? Klomp los, al hierdie klomp losparte word basies nou een casting. So jy het net jou goeders wat nou opbou. So jy het nie 'n klomp plate in 'n klomp los goed wat met vasbou nie. En ek meen, want ek neem aan oor tyd daai goed kan maar 'n bietjie geneig wees om 'n ou spelingkie te maak en al daai tipe van so dinge, al nee. Daar's 'n hele klomp verbeteringe wat hulle aangebring het op die masjiene en ja, so ons gaan kyk na, ons gaan hulle toets. Hulle is nou so 3 jaar wat hulle al in Amerika en op ander plekke getoets het. So ons sal hulle nou die Afrika toetsie gee. Kyk of hulle met ons stof kan werk, nee. Met ons. Nou kyk, hierso nê, sit jy nou met ek wil nou net gou hierso verduidelik my net wat doen die ding presies? Want al wat ek sien is 'n kouter met 'n drom besigheid hier aan die voorkant en dan ja, skotteltjies en dinge. Man, hy het die kouter voor en dan is dit het hy oopmakers en hy het die rippertjie, rippertand, wat daai rippertand, as jy nou mooi daar gaan, hy's nou net so 'n bietjie onder die grond. Hy is amper 'n tipe van hy doen dieselfde amper as 'n inline ripper, maar hy breek die grond so bietjie op. Jou wavy kouters is daar om jou lug weer uit te druk en jou grond toe te druk. As jy kyk na hierdie taper wat hy hier het, is maar net hy druk jou grond in en hy breek buitekant toe. So jy het so 400 lekker wye spasiering wat jy, of spasie wat jy jou grond, wat jou grond mooi bewerk en wat jy 'n ordentlike plantprofiel kan hê. Dan jou kunsmisplasing kan jy ook hierso stel en dit is ook deel van daai, jy weet, wat belangrik is om die kunsmis op die regte diepte te sit. En hy meng ook die kunsmis so bietjie laat hy nie 'n streepie maak nie. Dis eintlik maar 'n doel van Ek het sopas iets besef, nee. Ek was nou kom nou op klomp ouens se plase, nê. Nou nie alle suksesvolle boere het 'n Ortman nie, nê. Maar alle boere wat 'n Ortman het, is suksesvol. Nee. Ek probeer net dink wanneer daar seker Ortman gesien het by 'n nie suksesvolle boer. Ek dink nie ek het al nie. Wat dink jy is dit aan die implemente? Ek dink dis die kunsmisplasing in jou planter voorbereiding, waar jy gaan plant. Alles is presies op dieselfde diepte en as jy plant, is jy jou planterkarretjie loop in 'n lekker bewerkte gedeelte wat nie gaan pla nie. Jy het ook nie jou, as jy nou-till werk, het jy Hierdie materiaal wat tussenin is, jy weet, veral hierso in hierdie sandlande wat hulle materiaal probeer op die grond hou om te keer vir wind. Hy versteur nie dit nie. Jy sien net jou streepies waar die planter moet loop. Ek hoor jou. En julle het hierso, het julle nou die VR presisie ding wat julle hier opsit, nê? Nee. Verduidelik my net gou so vinnig, hoekom het jy hom gekies? Want ons het hom gekies. Daar's 'n behoefte vir baie baie boere wat wil presisie boer in presisie of variërend kunsmis toedien. En ons het met Louis gepraat en gesê, luister, ons wil graag die opsie hê op die Ortmann op die gewone kunsmis bakke om hom te gebruik op dit, om die opsie te gee om dit te kan gebruik. So haal jou meganiese aandrywing af, sit hom op hierdie hidroliese aandrywing en jy kan jou kaarte inlees en hy kan variërend kunsmis toedien. Wat hy basies vir jou kan deurgooi. Wat dit ook baie baie lekker maak as jou planter klaar af jou kunsmis toediener klaar ingestel is op, sê nou maar, gekalibreer is en jy besluit jy wil hierdie land byvoorbeeld 100 kg gee, dan druk jy 100 kg en hy gee 100 kg. So hy pas onmiddellik pas hy klaar aan. As jy wil variërend toedien, laai jy jou kaarte op en hy dien hy En soos wat ek verstaan, daai ding kos nie 'n arm en 'n been Nee, hy nie. kos nie 'n arm en 'n been nie. Is van 'n boer vir die boer. Jy sien. Nou okay, kom wys my gou hier vinnig nog wat er die ander op Ortmann goed wat julle het hierso. Alright, die toolbars, ons gaan nog steeds die toolbars inbring. So al die planter toolbars met lift assist wiele en al die goeders soos wat hulle maar altyd ingekom het, gaan ons nog steeds kan bied aan die mark. Daar's baie ouens wat hulle eie planters wil bou. En veral met hierdie Stackfold planters wat lekker maklik opvou en lekker werk. So En ordentlik sterk is. En sy balke is sterk. Daar's nou 'n paar manne wat al daaroor gepraat het. So hierso, dis 'n ordentlike masjien wat en hy het hom al self bewys in die mark. Uitstekend. Nou ek sien nou hierdie ding, nee, want ek het dit op 'n ander plek gesien, toe dog ek hulle het die goed gepioneer en nou sien ek ook wat lyk my dit kom van Ortmann af. Dit kom van Nee. Ortmann af. Ons het hierdie voetstukke is 'n Suid-Afrikaanse ontwerpte voetstuk. Veral vir die sandlande. So ons het hierdie het ons ook nou weer beskikbaar. So ons gaan hulle, baie baie mense wil wegkom van die gif af. So dan kan jy met hierdie cultivator kan jy hom Jy sien, die probleem is saggies skoffel. Ek dink nie ons het meer 'n keuse nie, want hulle gaan ons eventueel van die gif afhaal en teen daai stadium moet ons weet wat werk. Dit is en so hierdie, hy's tweedoelig. Jy het hierdie lemme wat jy mee skoffel en dan kan jy hom ook gebruik soos 'n veelem. Hierdie een is nou spesifiek vir 'n veelem. Hy het al 'n paar honderd hektaar gedoen en soos julle kan sien, is 'n stewige masjien, so hy gaan, sodra die stroopers begin deurloop, dan gaan hy in die reste in en hy sny en hy versteur nie jou grond nie. Baie baie cool. Maak skoon. En dan hierso is dit so half die is dit die ek weet wat hierdie, jy sien jy net, dit is hoekom ek biologie gelos het net toe ek baie jonk was, nê. Nee. Want hierdie, dis 'n tripper, maar hulle het my geskroef. Die oomblik as 'n woord net snaaks lyk, dan wil my brein hom nie compute nie, nê. Nee. So dis 'n een tripper, een tand ripper. Jy kan maar sê dis 'n eentand ripper. Een tand ripper maal baie. Maal baie. Maar hierdie is nou basies julle sleepmodel HC 3 punt, as ek reg. Hierdie een het ons net vir die skou, is eintlik 'n 3-punt model. Ons het net die Rula stelsel op hom gesit, het om te wys dat jy kan hom lift assist wiele agter sit en dan kan hy so ook werk. Maar Maar as ek nou my eie Jojo tank besigheid daar aan die voorkant wil sit, kan ek dit doen? Jy kan doen net wat jy wil. Jy betaal hom. Dit werk, nee. Jy moet net nie 'n Ortmann sticker op jou Jojo tank sit. Nee, ek het sê okay, luister hier so, as ek kan nou ek het nou either 'n Ortmann nou en of ek stel belang, hoe maak ek? Hoe kom ek met julle in kontak? Praat met ons, jy kan ons kantoor bel of jy kan ons kontak, Interact Trading, www.interacttrading.com. Ek wil jou net gou-gou voor jy verder gaan, wil ek jou net wys, daar's baie mense wat baie vrae het oor hoekom is hy 'n ortman? Kyk net na hierdie bedryf hierso om hierdie ding op te vou. Jou silinders rol in die binnekant, het hy wielietjies wat hy basies inrol. So jy het nie silinders wat buite is wat daar goed op kan val en wat kan lek en te kere gaan nie. En hy vou oop. Hier kan jy sien, hierdie kant het ons hom opgevou, aan daardie kant is hy oopgevou. So dan kan jy sien hoe netjies alles pas in mekaar en hy het tot flikkerligte. Ek wil nou net sê want ek het gedog jy gaan met die flikkerlig wys, maar Ja, ons het flikkerligte ook op. Dis net as die voorste trekker bietjie stadig is en jy wil verbygaan, dan sit maar die ligte aan. Stem 100% saam met jou. Frans, dankie baie. Dankie, Joep. Right, so. As jy belangstel in 'n ortman, dan gee my mooi luister. Wag, wat is die area wat jy is? Randval, Meyerton. Randval, Meyerton, R59, nê. Nee. Jy ry met die R59, ry tot daar waar die John Deere op die paal hang. Daarso. Ry daarso en dan gaan kuier jy vir hulle. Dis hier van Valsbuis af of jy klik die linkie bo of hier onder. Tot volgende keer. Groete.